Henry, lekker game vir julle vandag, né? Ja, fantastische een. Is nog een speel nog niet tot ons volle potentiaal. Ons nog kom maar wat ons moet wees. Eerste ronde nog een lang pad voor, maar ik denk die mannen gaan het hierbij. Ons spelen al lang in die Super League B. Ons wil daar uitkomen, maar net ons sponsors wat ons het, wat ons krijgen, wat die andere spannen wat die sponsors het, wat het die kan maken en ons wat het het. Ons gaan ek glo ons gaan naar komen. Maar het lijkt me jullie de lekker geest hier zo en die mensen is allemaal achter jullie en dat is nog alle jol en die ouders genieten hulle rugby. Ach ja, het wat ons gaan bij al die spanners met meer bij spectators zien. Ja. Anders spannen die. Ja, luister, ek seker as dit so aangaan en die ouens hopelik sien hierdie goeie rugby op die TV dan sou hopelik gesponsor wees vir Bellville binnekort. Ek hoop maar so ja. Alles van die beste vir die season. Dankie man. Lawyer, captain of Bellville, lekker wen vir julle vandag, né? Ja, dit voelt baie goed om vir NK te wen. En het was onze performance, onze televisies gemets. Dus waarom, als hulle visies gemets het, wordt donder hulle achter. En het lijkt me jullie ouens kan die bal bietjie wyd sprei, né? Ons moet dat wou steekpunt lê, maar ik moet die hoed afhaal voor span. Het was een team effort. Ja, dat lijkt me, die allemaal staan achter jullie, niet net die team effort nie, maar die gemeenskap hierso ook, lijkt me die supporters soos altyd is hierso in die honderde, lijkt hem lekker sports op Saterdag. Als een close-knit community, allemaal is hier voor Biabel, om elke Saterdag is die Biabel site stil, allemaal is hier zo, maar rugby te kijken. Ja, maar luister, alles bij het beste van voor de rest van het seizoen. Ik weet het gaan fantastisch gaan. Ja, maar ons moet het maar game voor game vat. Van die league is hier sprint is een marathon. Wat baie dankie. Die enigste ander ding wat ons nog moet doen is vir die local council kry om hierso vir julle 'n paar ligte wat daar so agter is reg te maak, né? Ja, ons sal like om die raadslede hier te hê om die werk te doen, miskien die stadium reg te maak. Stadium reg te maak en die ligte reg te maak. Ja. All right. Captain of Bellville, what a good win for them today.